Frans Kook word nou aangebied deur Crown National, tuiste van Six Gun Grill. Dag sê en hartlik welkom by Frans Kook. Dis Saterdag en dit beteken ons steek die vure buite aan. Peri-Peri is sekerlik Afrika se bekendste rissie en het sy oorsprong in Mosambiek. Soos die Tabasco-rissie is die ook deel van die Capsicum Frutescens-familie. Die naam kom van die woord Pilipili wat peper in Swahili beteken. Soos baie ander rissies word dit gedroog en koop ons dit as spesery aan. En wat anders as die lekkerste Peri-Peri Hoender kan ons met hierdie skerp rissie maak. Dis besonders lekker saam met die gevulde soet rissies wat ons maandag gemaak het. Jy het die volgende bestanddele nodig. 16 hoenderstukke, die duitjies en die boukies, 50 ml hoenderspeserye, 500 ml tomatiesaus, 50 gram is so een van die klein pakkies tomatiepasta, 25 ml asyn, 25 ml suurlemoensap, 25 ml bruinsuiker, 25 ml olyfolie, 25 ml paprika, 1 teelepel peri-peri poeier en dan 1 teelepel rooi peper. Hulle kan ons restaurante toemaak. Wat eet ons vanavond? Dis jou beurt om kos te maak. Hulle kan maar die krag afsny. Ag nee, alweer load shedding. Braai? Hulle kan ons ver uit mekaar hou. Gelukkig proe my kos soos my ma se kos. En my choppie soos my pa se braai. Maar hulle sal nooit die wonderlike smaak van Six Gun Grill kan wegneem, wat maaltye verander in meesterstukke. Dis hoekom Six Gun Grill enige maaltyd se beste vriend is. So ook Crown National, die tuiste van Six Gun Grill. Hoe maak mens? So maak mens. Strooi die hoenderspeserye aan albei kante oor die hoenderstukke. Meng nou die res van die bestanddele. Braai die hoender oor medium tot warm kole met die rooster redelik hoog gestel en draai die hoender dikwels om. Dit wil sê so 25 tot 30 minute. Die saus is baie dik en sal gou brand, so jy wil dit regtig eers opverf teen die einde van die braaiproses. Die maklikste manier is om die vleis lekker te verbrein aan al die kante en dit dan by die saus in die potjie te gooi. Roer alles rond en laat dit prut totdat jy seker is dat die hoender heeltemal gaar is. Jy kan nou eet en vir die tweede ronde kan jy die hoenderstukke weer gees en hitte gee op jou rooster en oor die kole. As jy bang is, die brandgoed gaan jou skop, gebruik of 'n teelepel peri-peri of 'n teelepel rooi peper, nie albei nie. En daar het jy nou ons lekker peri-peri hoender vir hierdie naweek. Probeer hom in plaas van sy foto op ons Facebookblad, Frans Kook. Onthou, al ons resepte verskyn by www.franskook.co.za. Klets ook saam op ons Facebookblad, Frans Kook, en ook op Instagram. Stuur ook gerus jou resepte aan resep by franskook.co.za. Nou ja, die goeie nuus is hier op Frans Kook is dat jy 'n wonderlike Six Gun Grill geskenkpak kan wen as ons jou resep kies vir ons Vrydag Frans Kook. En dan op 'n Donderdag het ons ook 'n ander verrassing vir jou, maar op Vrydag kom maak ons luisteraars mos kos hier op Frans Kook. En dan het ons nog 'n groter verrassing vir jou. Werk vir ons so 'n bietjie resep uit. Jy kan enige van jou resepte vat en dit so 'n bietjie aanpas en sit so een of twee van Crown National se wonderlike produkte by en as ons daai resep kies, dan wen jy R1000 se Crown National produkte. Glad nie te versmaai nie. Gaan kyk gerus daar op ons Facebookblad na al die wenners wat al gewen het. So stuur sommer nou daardie lekker resepte vir julle aan resep by franskook.co.za. Baie dankie aan ons Frans Kook span wat so lekker hard werk aan Frans Kook. Shal Senekal ons regisseur en ons klankman Johan van der Rede. Julle moet 'n wonderlike naweek hê. My naam is Frans Swart. Bly veilig en onthou, braai baie. Frans Kook is aangebied deur Crown National, tuiste van Six Gun Grill.